As jy die woord liefde hoor, watter beeld kom by jou op? Eerste beeld. Sien jy omhelsing? Voel jy 'n warm hart? Dink jy aan iemand? Hoe dit gebeur dat daai liefde daar is? Jy weet nie, dis 'n misterie. Dit is net daar. Jy kan sê maar dis my kind. Ja, maar hoekom voel jy so oor jou kind? En die vraag is, waar kom dit vandaan? En kan jy dit regtig skep? Jy kan nie, dit word gegee. Jy val daarin. Jy kry dit net. Dis 'n geskenk wat jy het. Daar's baie wat jy kan doen om dit skade aan te doen. Jy weet, dink aan 'n verhouding. Ek moet die regte goed doen. Ek moet getrou wees. Ek kan dit skaad, maar ek kan dit nie skep nie. En die enigste manier hoe dit eintlik meer kan word in my lewe is dit om dit meer te ervaar, om meer tyd daarvoor te gee, om meer aandag daarvoor te gee. Johannes nooi ons uit. Hy sê ons het die liefde wat God tot ons het. Ons het dit net. Ons kan niks doen daarvoor nie. Ons kan net wakker word daarvoor. Ons het dit leer ken en ons glo dit. God is liefde. Hy is die bron. En hy wat in die liefde bly, bly in God en God bly in hom. Ons kan net ontwaak en ons kan dit net ervaar. Maar die vraag is nou, hoe ervaar ek God se liefde? Dink vir 'n oomblik daaraan. Is dit deur uitsonderlike dinge wat met jou gebeur, goeie goed wat met jou gebeur? Is dit deur mense se liefde? Koppel jy dit aan, dit kom eintlik van God af? Ja. Dis alles maniere waaroor God se liefde kom, maar daar is ook 'n meer direkte manier waar jy nie deur bemiddeling deur iets anders nie, maar net direk kan agterkom. Maar dis God wat dit nou direk vir my gee, vir my doen uit liefde uit. Aan mekaar. Paulus praat byvoorbeeld van ons asem in Handelinge 17. Hy sê dis God wat dit gee. Hoekom gee God dit? Hoekom gee hy vir ons enigiets wat ons het? Dis liefde. Hy sê kyk na die voëls. God sorg vir hulle. Hy kyk vir hulle. Hy gee om jou kos. Dit kom van hom af, die son wat op jou skyn. Hy sê hy laat die son skyn op regverdiges en onregverdiges. Dis God se liefde. Dis oral om jou. Dis in jou. Dis die rede van jou bestaan. Dis die rede van jou voortbestaan. Van jou organe wat werk, van die lug wat jy inasem. Dis alles liefde. Leer dit ken. Leef in dit. Raak bewus van dit. Het 'n groot effek op jou lewe. Kom ons bid saam. Vader, ons dankie vir die liefde wat daar is. Help ons om wakker te word, agter te kom in Jesus se naam. Amen.